Hi almal, my naam is Kobus Kreer. Dis die 31ste Januarie 2025. Het jy al ooit gelê en slaap en dan voel jy word vasgedruk? So erg dat jy nie kan praat nie, jy kan nie beweeg nie en jou heel eerste instink is om uit te roep na die naam van Jesus Christus. En wanneer jy die naam van Jesus wil sê, is dit asof jy dit nie uitkry nie. Dit is asof jou keel toegedruk word. En eers na die derde of vierde probeerslag, wanneer jy die naam van Jesus sê in jou gedagtes, Jesus, dan onmiddellik is alles normaal. Nou die slim mense probeer baie name gee vir hierdie toestand, vir dit wat gebeur. Kom ek sê vir jou, hierdie is niks anderste as 'n demoniese mag wat jou kom manipuleer, intimideer of kom om jou te enter nie. Jy moet verstaan dat ons lewe ons het 'n geestelike realm daar buitekant. En baie keer kan dit wees dat mens oop deure het. Ek onthou op skool het dit met my baie gereeld gebeur. Ek het gedog ek het een of ander mediese toestand en ek het myself maar net eenvoudig geleer, jy slaap nie op jou rug nie. Eers later het ek begin besef dat hierdie is 'n demoniese aanval. Ek onthou net toe ek in die bediening gekom het, het ek vir iemand gaan bid en toe het die vyand ook so na my toe gekom, een aand terwyl ek slaap, en dit was in my face. Dit is so erg, ek kon nie beweeg nie en dis asof dit vir my wou sê, back off. Jy moet stop wat jy besig is om te doen. En onmiddellik toe ek die naam van Jesus Christus sê, toe is dit weg en ek het dadelik gebid en gesê, Jesus, stuur asseblief namens my u oorlogsengele gaan arresteer daai demoniese mag wat my nou hier aangeval het. Die geestelike realm is 'n werklikheid. As daar enige iemand is wat gebed nodig het rondom hierdie situasie of rondom enigiets anders, want ek weet, baie mense is skaam om oor hierdie goed te praat. Mense, my nommer is 082 77 25661. Ek gaan saam met jou bid en God gaan jou vrymaak. Baie seën en baie sterkte vir julle.